Pieter Miller van Zuno Suid-Afrika sluit vanoggend by ons aan en dit om te gesels oor ontsmettingsmiddels as ook die toekoms van antimikrobiese tegnologie. En ons gaan later ook met Willem gesels, maar is nou eers Pieter se beurt. So goeiemôre Pieter. Goeiemôre van Durbanaf. Goed Pieter, julle spesialiseer in die veld van antimikrobiese tegnologie. Wat presies behels dit? Zuno is eigenlijk een baie unieke product, jy weet, in die technologie, jy weet, dit kom eigenlijk van die Tweede Wereldoorlog af, maar ek sal nie in detail ingaan, jy weet, wat op die duikbote gebruik het nie, maar as ons dit vat, jy weet, Zuno het twee producte wat basis, een wat verdergde op jou oppervlakte kan behandel word en dan op die hande vir 24 uur. Nou die technologie is basis 89% water, daar is een actieve bestanddeel, en natuurlijk is die technologie, nou wat die technologie uniek maakt, is dat ons nie chemikalie gebaseerd is, nie, maar mechanical, so as jy vat die naalde wat jy krijg, wat ons technologie is op oppervlakte, en jy krijg een ballon wat daarop gaan sit, waar sy daar ballon, so jy kan nie van wat ons praat, pathogens krijg wat mutate nie, hy maak hom dood, dis wat so sê, instant kill, en dis die verskil in die product, die hand natuurlijk is 24 uur, net omdat die hande sy vel, weet jy, omdat jy exfoliate op jy weet, verskillende rijds, weet hulle het op 24 uur getoets. Meestal van hierdie toetsen was wereldwijd gedoen, omdat Zuno een global maatskappy is. Jo, Pieter is Jornay hier. Net so voor ons kom by wat is die doel van saniteermiddels, ja, toe ek nou hoor eens van Durban, is alles oor beter vandag, of is het nog chaos? Dit is bietjie chaos nog, ek vlieg eindelijk terug Kaap toe, jy weet wat dit van ons hoofdkantoor is, maar ja, dit was bietjie moeilik die laatste 3 dae gewees. Nou, ons allemaal het nou ewe skielik deel geword van sanitering, ons het ek die vriend wat sy hele leven lang dierprobleme gehad het, vir hom is dit een normale ding, en ek denk nou dat vir ons normaal geword. So, wat is die doel van saniteermiddels? Die doel, ek dink, van saniteermiddels is verskillend, jy weet, ek dink, ons is allemaal in die pandemie op die oomlik en dis allemaal weer af van, maar ek dink, jy weet, as jy van die verskillende industrie, jy het al lang al gebruik, jy weet, die voedselindustrie, weet, hulle het seker processe wat hulle moet volg om seker te maak dat die kosse, wanneer daar contact op van die oppervlakte en na die kosse is, dat daar alles skoon is of die verskil daar so is. So, jy weet, dat daar verskillende doel is en doel vir dit en ek dink, jy weet, het hang wat die industrie is, jy weet, vir ons weet, focus ons aan, jy weet, maar meestal die voedsel, maar ons ook ander industrie, jy kan dit in die kantore oorals gebruik, jy weet, ek dink, dis maar die deel van ons regime wat ons het, die protocols wat die regering vir ons uitgesit het, en ons moet dit volg. Pieter, en ek dink ook, ek weet nie of jy met my sal saamstem nie, maar ek dink, selfs wanneer hierdie pandemie nie meer met ons is nie, gaan het so deel wees van elke mense dagelikse bestaan, en ek dink ons het een baie groot les ook geleer na aanleiding van alles wat gebeur het, maar daar is verskillende methodes van besmetting rakende COVID-19. Watter methode beveel julle aan? Ons weet wat ons gebruik is, cold, wat dan noem ek cold fogging, is ULV fogging. Omdat ons in een waterbasis is, weet, ons nie vir mense sê, gebruik hierdie of nie, vir ons werk nie die beste hierdie methode, omdat ons waterbasis is en ons gebruik, en wat 20 micron spray kan spray, maak net beter vir ons om op die oppervlakte te sit. Maar daar is wat dan noem verbal fogging, wat meer een rook basis is en hy maak hom warm, maar omdat ons in een waterbasis bly, ons by die cold fogging is net meer effectief vir ons en die weet, dit word voorgeskryf van ons globale maatskappy ook af, jy weet. Hoe beveilig ons werksomgeving? Ek dink ons doen het al klaar, ons beveilig al klaar. Ek dink wat belangrik is, jy weet, soos ek voorheen gesê het, een, weet, ons cleaning protocols is belangrik, jy weet, ek dink was geen product wat een silver bullet is in sanitasie nie, maar ek dink waar Zuno inkom is, wat jy weet, jy het, wat ons praat van een life policy, wat jy het vir 30 dae, wat jy weet is besmetting, en dat jy nie kruisbesmetting krijg tussen, jy weet, van, as jy van een tafel naar die ander tafel, of een oppervlakte naar ander toe gaan, jy weet, of waar mense miskien op geraak het, nie, so, jy weet, dit is, ek dink, het belangrikste, jy weet, ek dink in die werkomstandighede, ek dink, soos jy voor gesê het, dit is maar net, ons het net bietjie meer hard daarop gesit, en ek dink, jy weet, dit gaan vir baie lang tyd nog daar bly.
Ek wil by jou hoor, Pieter, is my net interessante vraag. Ek was nou 'n paar keer al gesien waar hulle sê hulle maar bier maak en hoe skoon dit moet wees oor bakterieë. Jy kan een ding kan gebeur en dat jy soos hulle sê hele batch moet weggooi en ek dink waar kos gemaak word, daar is al vir jare dekades lank 'n industrie van sanitering wat ons nooit van geweet het nie. Kon jy dit duidelik sien ook in terme van groei? Jy weet, want nou sit ek in 'n ateljee op televisie en hierdie hele gebou, dit word, soos jy sê, gesaniteer, ek is self 'n nuwe kliënt. Was dit nogal 'n interessante tipe groei wat jy kon sien? Ja, natuurlik gaan jy die groei sien met die COVID op die oomblik, maar jy weet, soos ek sê, dit was nie sustainable nie, dit gaan nie bly, ons weet nie hoe lang gaan dit bly nie, maar ek dink nie jou besigheid of moet daar rondom gebaseer word nie. Ek dink het net die beklemtoning gemaak dat jy weet, soos jy vroeger gesê, dat dit gaan daar bly, jy weet, en ek dink, jy weet, ons praat van die ma en die pa en die huis, jy weet, en die kinders, jy wil net seker maak dat hulle 100% is, jy weet, ons gaan nog steeds bakteriës optel by die skool of in die lig en al die goeie, so ek dink is maar net meer beklemtoning om net meer beter na onsself te kyk, jy weet. Hoorie Pieter, baie dankie, ons gaan net nou gesels verder, maar dan gesels ons met Willem en veilig vlieg, veilig wees daar in Durban. Dankie, baie dankie. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek oor Zuno en Willem Legransie van Zuno Suid-Afrika sluit vanoggend by ons aan om te gesels oor ontsmettingsmiddels as ook die toekoms van antimikrobiese tegnologie. So goeiemôre en welkom ook aan jou Willem. Goeiemôre, baie dankie vir die geleentheid. Willem, wat is die Zuno konsep en hoekom is Zuno die toekoms van antimikrobiese tegnologie? Nou, daarin is 'n baie groot woord. Sagte hart met 'n harde vuis. Ek dink die gedagte rondom wat ek daar wil sê is dat Zuno is so veilig dat jy dit elke dag binne in jou huis kan gebruik met jou kinders, jou hele huisgesin en deurtrek reg deur na die groot industrie toe. Dit is 24 uur veilig aan jou hande en 28 dae kan dit op enige werksoppervlak of werksomgewing kan dit jou beveilig. So uiters suksesvolle produk wat tans in die mark is. Willem is Jornay hier, voor ek my vraag vra, wil ek eers uitvind, is Pieter Helgaard se broer? Ja, dit is net so. Pieter en Helgaard is broers. Dit is nou vir jou 'n klein wêreld. So, watter sektore bedien julle by Zuno? Sê gebeur ek nou nie mooi gehoor nie? Watter sektore bedien julle by Zuno? Kom ek sê vir jou, as mens nou die veld moet vat, kan mens nou elke naam seker inpas, maar die maklikste omskrywing wat ek sal gee van 'n kleuterskool af, reg deur tot enige groot industrie, verpakkingshuise, daar waar 'n mens groot werksplekke is, kantore. So wat sê ek vir jou, dit is veilig in die kinderomgewing en baie sterk in die groot industriële areas ook, in verpakking veral, so ons maak groot inroads daarso. Goed, Willem, as 'n huishoudelike middel, hoe word Zuno deel van ons alledaagse lewe? Die belangrike ding is dat ons moet verstaan, ons is in 'n baie moeilike omstandighede met COVID en jy begin by jou eie huisgesin. Jy moet jou eie huisgesin beveilig. En die maklikste is, en wat ek altyd vir my mense sê, as jy klaar gestort het, aangetrek het vir die dag, wat jy so nou, jy sit dit aan jou hande. Baie van my familie en vriende druk het net so liggies op hulle gesig deesdae, sodat hulle ten minste hulle so amper 'n gesigsmasker het, en dan is jy reg vir die dag. So begin by jouself en by jou werksplek. The point of entry by jou werksplek is baie, baie belangrik. Daar waar jou personeel inkom, dat hulle self beveilig vir die dag going forward. En nou Willem, wil ek by jou hoor, wat is die eerste stap om Zuno aan te wend in die werksomgewing en dan ook huishoudelik? Want ek hou baie daarvan, weet jy, is my baie praktiese wenke. Die belangrike ding is, as jy jou huishouding kan educate en vir hulle sê, begin by die begin. Sit soggens vroeg aan, of as jy die huis verlaat waar jy in die wêreld ingaan, om jouself te beveilig. En dan moet jy ook die geleentheid gebruik by jou werk om jou mense te help om hulle te beveilig. Die groot ding wat ons hierso met Zuno wil doen is om dit aan die algemene publiek baie mooi bekend te stel, waarin ons die breë spektrum van Suid-Afrika wil sê,
ons nooi julle, kom raak agente, kom raak betrokke, kom versprei Zuno saam met ons, omdat Suid-Afrika dit nou nodig het. Hier is 'n ideale geleentheid vir elke een van 'n klein dorpie tot in die groot stede op ons webblad en aanlyn 'n aansoekvorm te kry en hulle self daar aan te meld as agente. En ons sal hulle help om hulle klein besighede te bou, sodat ons Suid-Afrika mooi kan beveilig in die toekoms vorentoe. Ons moet mekaar nou help, sodat ons Suid-Afrika kan help. Goed, Willem, so kom ons motiveer Suid-Afrikaners deur aan hulle te verduidelik, hoekom jy Zuno Suid-Afrika, wat maak julle so anders, om het dalk net weer op te som so in 'n neete dop? Wat ons anders te maak is ons produk. Dit is 'n unieke produk wat baie veilig is, van kindertjies af, reg deur tot 'n harde werksplek waar daar elke dag hard gewerk word in verskillende industrieë, van fabrieke tot kantore. En die opsomming wat ek wil gee is, kom ons beveilig onsself en die verantwoordelikheid lê by ons om Zuno te gebruik. Ek beveel aan dat almal wat in Suid-Afrikaans ergens in hulle dag 'n Zuno botteltjie in die hande kan kry om hulle self te beveilig. Willem, ek is baie geïnteresseerd ook in hierdie agentskappe, want jy kan 'n klein dorpie wees, jy kan in 'n groot dorp wees, jy kan regtig vir jou ook 'n bietjie 'n besigheid bou, en ek dink ook, ons het ook nou geleer, ons kry griep en spuitings, maar almal kry nou maar verkoue, so al is COVID eendag weg, is dit eintlik nog altyd, ek gaan nooit weer sien, maar vlieg sonder 'n masker nie, of wat ook al, wat jy so langs mense sit, so net weet prakties, enige ou, Jy het nie ondervinding iets nodig nie, kan na julle webblad toe gaan om dan agent te word. Dit is absoluut reg. Ek beveel dit aan almal wat kan. Besoek ons webblad, meld jouself aan, raak 'n klein agentskapie. Ons is bereid om jou te leer as jy in die groter industrie gaan. Die tipiese tannie wat 'n teekombuisie het of 'n koekwinkeltjie op 'n klein dorpie, ons kan vir haar voorraad gee, sy kan dit verkoop. Dit is maar net soos gewone hand sanitizer, maar is die beter hand sanitizer wat buitekant in die mark is. So van 'n klein dorpie tot binne die stede moedig ons die mense aan. Besoek ons aanlyn webblad, raak betrokke, koop jou Zuno, ons gaan jou help met baie groot afslagte, sodat jy dan ten minste wins op kan maak. Maar vir ons gaan dit nou duidelik daaroor om Suid-Afrika te help, om hierdie COVID-ding oorkom. Dit is ons deel wat ons wil bydra tot die algemene publiek. Goed, Willem, hoe maak ons kykers met julle kontak? Die beste is om met ons aanlyn webblad te kontak, is www.zuno-sa.co.za. Al die inligting sal daar van maandag af beskikbaar wees, hoe ons die dinge gaan doen en hoe ons dit gaan uitrol. Willem Legransie van Zuno Suid-Afrika, baie dankie. Wonderlike geleentheid, dan ons moedig almal aan en baie baie dankie ook vir julle by Groot Ontbyt. Ons het groot waardering vir julle insette in ons lewens ook. Baie dankie, hoor. Baie dankie. So ja, daar het jy dit nou en ek dink dit is nou nogal presies soos wat jy sê, Jorne. Dit laat mense 'n bietjie dink en besef ons gaan nooit weer dink ek anders leef. Maar veral die sanitizer wat 24 uur hou. Kom ons gaan groot.